Hallo julle, my naam is Chanel Fourie en ek is 31 jaar oud en ek is 'n mamma van 2 en ek gaan vir julle vertel hoekom ek besluit het om met die 7 dae gratis te begin en hoekom ek nog steeds deel is van die A-span en hoekom ek besluit het om met my eie aanlyn besigheid te begin. Ek is baie gelukkig getroud. Ek het in die Wes-Kaap groot geword. Ek bly nou in die Weskus en ek het 'n ma wat verskriklik hard werk. Sy is 'n verpleegster. Sy werk 12 ure skofte 'n dag. Sy word 58 en sy kry bittermin af. En sy is nie baie hoe sê mens, technology sterk nie, soos tegnologie sterk nie, maar ek het vir haar gesê as ek dit nou eers onder die knie het, dan gaan ek vir haar wys om dit te doen. En julle, ek het nou al so baie geleer in die tyd wat ek deel geword het van die A-span. Ek was vir 11 jaar 'n ECD juffrou gewees en ek het besluit ek gaan nie meer dit doen nie, want ek het nie genoeg tyd saam met my gesin nie. Toe het ek begin tuis bly en die druk het baie, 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 baie geraak. En my man vertel my toe van Tannie Renet, haar video's en my ma stuur toe eendag vir my die link. En ek het besluit, oké, kom ek gee dit 'n kans. En ek is nie eendag spyt nie. Die goed wat ek leer op die oomblik, die vaardighede wat ek aanleer op die oomblik, gaan maak dat ek vir my en my gesin 'n toekoms kan gee wat niemand sal kan wegvat nie, want dit is my eie besigheid. Ek leer basies hoe my eie besigheid te bestuur en ek is so dankbaar daarvoor. En Tannie Renet is 'n fantastiese mentor en ek is baie bly dat sy help my elke dag. Sy wys my stap vir stap hoe om alles te doen en hoe om 'n sukses te maak van my aanlyn besigheid. Omdat my ma my inspireer, wil ek dit doen sodat ek kan teruggee aan haar, sodat ek vir haar kan leer hoe sy ook 'n inkomste van die huis af kan verdien, sodat sy nie meer sulke lang ure hoef te werk nie. Want 12 ure 'n dag vir iemand wat al amper 60 word, dis taaf. Dit is nie maklik nie en ek haal my hoed af vir haar. So as julle ook eers wil begin met die 7 dae gratis, doen dit. Doen julle self daai guns. Julle gaan nie spyt wees nie. Glo vir my. Ek het ook so begin en ek is nog steeds deel van die A-span en ek is nie vir 'n dag, nie vir 'n oomblik spyt nie. En die vaardighede wat ek op die oomblik aanleer is iets wat ek nie voorheen gehad het of die geleentheid gehad het nie en hulle het dit vir my gegee. Hulle help my met dit. Baie dankie vir julle tyd en ek hoop om gou van julle te hoor.